ek is Ronel Besuitnout. Hier is die 29ste video in ons reeks God haal ook asem. As die enigste rede waarom jy die boek van professor Jack Levison sou koop, sy 40 Days with the Spirit, as dit is oor die 40 prachtige gebede daarin, dan is dit alreeds die moeite werd. Luister na hierdie gebed. Holy Spirit, I dangle my toes in a pool of piety. Not much risk there. It's still light, joyful, tranquil. Take me deeper into the dark, desert nights, desolate days, despair. Take me to the far side of grief, of silence, of disquiet, where I'll collapse into the goodness of God. Die Heilige Gees wil die kerk, dis ek en jy, individue, vir my en vir jou, wil vir ons uit die vlakwater, die gemakzone van ons geloofsvlakwater, uitneem, sodat ons die vryheid van die oop see kan beleef. Die Gees word nie verniet, die wind ook genoem nie. Ons het geesteskrag nodig om die oopte in te vaar. In Markus 4 vers 35 sê Jesus vir die disippels: "Kom ons vaar na die oorkant toe." En dan weet ons wat gebeur. Regheid in die oog van die storm. Toevallig lees ek die sinnetjie op die internet raak: Corona, saam in die oog van die storm. Ek verstaan dat hierdie fase in ons lewens vir ons ongemaklik is. Maar dit is dalk deel van Jesus se plan met kom ons vaar oorkant toe. Dit vra dat ons deur die pyn ook gaan. Pyn van werkloosheid. Ek verstaan dit. Levison noem dit despair. Ons sal so graag teruggaan na wat ons nou noem 'n nuwe normaal. Maar nuwe normaal is nie wat God van ons wil hê nie. God wil van ons die buitengewone hê. Ons wil teruggaan na 'n normaal toe sodat ons lewens net weer kan aangaan. Hierdie virus, hierdie tyd van ingrendeling, ontbloot veral ook die kerk se valse hoop. Dit ontbloot ons afgode. Ons is maar nes die wêreld geldgierig. Ons is maar nes die wêreld vol vyandskap, vol twis. Ek luister na die bangmaak stories oor Afrika met sy groeiende armoede en hongersnood wat wag en die gepaardgaande revolusie. Daar is nie 'n beter tyd vir die kerk as dan nie, want dan is ons in die oog van die storm. En dis waar die krag van die Gees is. Dalk moet ons veel eerder vra dat God die kerk in die corona sal gebruik en dat ons nie dadelik wil wens vir die nuwe normaal nie.